Galasiërs 5 vers 16. Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Paulus weet waarvan hy praat wanneer hy skryf aan die gemeente van Galasiërs en aanhef. Maar ek sê, wandel deur die Gees. Wandel deur die Gees kan net plaasvind wanneer jy wedergebore is uit Gees. Jou sielsontwaking in die geesdimensie deur die Here wat die Gees is. Die krag van die vrug van die Gees in jou is die bewys van die koninkryk van God wat in jou gekom het. Alle ander geesontwakings gee nie ewige lewe, maar bied slegs vervulling van die vlees en sy begeertes vir die verkoop van jou siel aan die geeste van die doderyk. Alleenlik om te wandel deur die Gees van Christus wil die vrug van die Gees oorvloedig bevrediging vir die siel bied.